In die nuus vanaand, 'n parlementêre komitee beslis oor die lot van die geskorste Wes-Kaapse regter-president en nog 'n regter. En die Bafana breier Hugo Broos is erg omgekrap oor so baie dinge wat skeefloop in Rwanda. Van 2 topregters is nou in die hande van die nasionale vergadering. Die parlement se portefeulje komitee oor justisie en korrektiewe dienste gaan die nasionale vergadering versoek om die geskorste Wes-Kaapse regter-president Jan Sloppe as regter te verwyder. Sy pleidooi ten spyt. Dit volg nadat die komitee ooreengekom het oor die prosedure wat gevolg moet word om die afgetrede regter Nkola Motata en Sloppe in 'n staat van beskuldiging te plaas. Die regtelike dienskommissie het Motata en Sloppe aan grove wangedrag skuldig bevind. Sloppe het 2 regters van die konstitusionele hof probeer beïnvloed in 'n saak rakende oud-president Jacob Zuma. Motata is in 2009 skuldig bevind aan dronkbestuur en gevonnis tot 'n boete van R20.000 of 12 maande tronkstraf. Toe die proses begin het die komitee voorsitter Bulelani Magwaneshe opgemerk dis die eerste keer sedert 1910 dat die parlement so 'n proses aandurf. By a majority view, we will recommend to the National Assembly that Judge John Motata be removed from office. The committee by majority decision will recommend to the National Assembly that Judge President John Sloppe be removed from office. Die komitee het eers advies van die parlement se regsdienste ingewin. Dit volg op sekere kwessies wat Motata geopper het rondom jurisdiksie en dat jy nie 2 keer vir dieselfde oortreding vervolg kan word nie. Die komitee wou verseker dat hy 'n hofsaak gegrond op 'n prosedurele punt vermy. I was at the limited role, but I'm very happy that limited role, we exhausted it to ensure that there's procedural fairness. Alle partye buiten die EFF meen die proses was regverdig. It's a very wrong approach which we are taking as this committee, where we just refer the matter to the National Assembly to recommend for the removal of Judge Motata, and the person has shown even remorse by paying that money, and he's a retired judge. I don't think it would be fair or accurate to at this stage assert that this committee acting on behalf of the National Assembly has not properly dealt with the matter procedurally. Die parlement se regsdienste is daarvan oortuig dat hy die skriftelike voorleggings om versagtende omstandighede deeglik oorweeg het. Regsdienste is gemaklik daarmee dat die proses voortgaan. Eibre Babie, SABC nuus parlement. Kos, nie alkoholiese drankies, behuising, nutsdienste en vervoer. Die lys van bydraers tot die ewig stygende verbruikersprysinflasie raak al hoe langer. Inflasie in Oktober tot 5,9% geklim van 5,4% in September. Hoewel ekonome nie verwag dat die Reserwebank môre die rentekoers sal verhoog nie, laat die hoë inflasiekoers hulle kop krap. Voedselprysinflasie bly hoog op 8,8% met groente, suiker en soetgoed wat die grootste prysstygings toon. Petrol en diesel het in Oktober met onderskeidelik R1.14 en R1.96 per liter gestyg. Food prices are very dependent on seasonal factors. And we've seen recently egg prices rising quite significantly because of the specific problems within the poultry industry. We've seen significant increases in potato prices, for instance, because we've had droughts and severe flooding in other areas. So lots of those seasonal factors impacting on food prices. In terms of transport costs, of course, we've seen significant petrol price increases. Volgens kenners sal die Reserwebank waarskynlik die reepokoers onveranderd laat, ondanks die hoër as verwagte inflasiedata. Even though this inflation figure turned out to be higher than expected, they will look beyond that and will leave interest rates unchanged.
But what it does show is that there is a danger in being overly optimistic about interest rates coming down anytime soon. Na verwagting sal inflasie vanjaar gemiddeld 6% wees en volgende jaar tot ongeveer 5% verlangsaam, voordat dit in 2025 na die middelpunt van die teikenband beweeg. Die Nasionale Vervolgingsgesag se ondersoekdirektoraat is optimisties dat die Eskom bedrog en korrupsiesaak van 2,2 miljard rand weer op die hofrol geplaas sal word. Die gespesialiseerde hof vir handelsmisdade in Middelburg, Mpumalanga, het die saak teen die gewese waarnemende Eskom bestuurshoof Matshela Koko en 18 medebeskuldigdes weens onredelike vertragings van die rol geskraap. In sy besluit sê die hof die uitspraak beteken nie kwytskelding of die terugtrekking van die aanklagte nie. Intussen bevraagteken landsburgers en organisasies soos Corruption Watch die vervolgingsgesag se vermoëns. Die Nasionale Vervolgingsgesag se woordvoerder sê die ondersoekdirektoraat sal nie gaan lê nie. The NP Investigating Directorate is confident that the Eskom Gusile 2.2 billion matter will be re-enrolled as soon as the outstanding aspects of the investigation are completed. Further, it should be noted that this decision is not tantamount to an acquittal or withdrawal of the charges. The ID will continue investigating the case in line with the original case strategy that it developed for this complex matter. Corruption Watch sê dit laat kommer ontstaan oor of die NVG die nodige kapasiteit en hulpbronne het om sulke komplekse sake te vervolg. I think we have to be worried. How can it be in this moment where we've made such a significant investment in uncovering what happened under state capture through the work of the Zondo Commission, that we can have a situation where the NPA's budget now at a moment that it has a budget cut. Die organisasie teen belastingmisbruik meen die publiek het geen vertroue in instellings soos die NVG nie. I don't think we have the trust in these organizations that we should have. I mean, what is ordinary citizens supposed to think about this? You are bombarded with crime. You may or may not be able to lay a complaint. Once, if you are lucky and you can lay a complaint, then maybe not, it's investigated. And if you are lucky that the complaint is laid, the investigation is done, you may or may not be successful with the prosecution, or you may just see how the implicated leaves court because the state is taking their sweet time in order to investigate the matter. Opruimingswerk het in die Matefin-buurt in Bombela, Mpumalanga begin nadat 'n storm die gebied hard geslaan het. Ewige reën en sterk wind het meer as 30 huise erg beskadig en talle families haweloos gelaat. Die Etlhanzeni distriksmunisipaliteit en die provinsiale departement van maatskaplike ontwikkeling staan die slagoffers by. Die munisipaliteit bepaal tans die omvang van die skade. Die hoof van die Binance kriptomaatskappy, Changpeng Zhao, het bedank en skuld beken aan die oortreding van Amerikaanse wetgewing teen geldwasery. Zhao moet luidens die ooreenkoms 930 miljoen rand uit sy eie sak opdok. Staatsanklaers bestempel die boetes as van die grootste koöperatiewe boetes nog in die VSA. Binance is die grootste beurs vir kriptogeldeenhede ter wêreld. Binance self het na jarelange ondersoek skuld beken op 'n reeks oortredings, insluitend die doelbewuste versuim om te registreer as 'n geldoorplasingsonderneming. Die maatskappy is boetes en geldstrawwe opgelê ter waarde van 80 miljard rand. In die Japanse hoofstad Tokio het 'n organisasie sonder winsbejag rommeloptel verhef tot 'n ernstige sport. Dit staan bekend as die Spou-Gomui wêreldbeker. Spou-Gomui is 'n samestelling van die Japanse woorde vir sport en rommel. Deelnemers van 21 lande het meegeding in 2 sessies van 3 kwartier elk. Spanne van 3 het punte verdien, geskoei op die hoeveelheid en soort rommel wat hulle opgetel het in openbare ruimtes. Die Britse span het met die lauwere weggestap.
Die polisie in Bellville in Kaapstad het tydens 'n multidissiplinêre operasie saam met die Suid-Afrikaanse Inkomstediens beslag gelê op vervalste goedere ter waarde van R100 miljoen. Dit is die derde operasie van sy soort wat vanjaar in die gebied uitgevoer is. Die Weskaapse polisiekommissaris, luitenant-generaal Tembisile Patakile, sê die ondersoek gaan voort om die bron van die goedere te vind. Hy het bygevoeg dat daar ook gekyk word of die eienaars van die gebou geregtelik verantwoordbaar gehou kan word. Inhegtenisnemings kan binnekort volg. Ons gaan voort met die nuus. Wêreldleiers en die Verenigde Nasies het die ooreenkoms vir 'n tydelike opskorting van vyhandighede tussen Israel en Hamas verwelkom. Talle het die hoop uitgespreek dat daar voortgebou kan word op die ooreenkoms en dat die oorlog uiteindelik beëindig sal word. Die onderbreking sal die eerste wees in die 7 weke lange oorlog waar minstens 1200 Israelies en meer as 14.000 Palestynë reeds dood is. Die 4 dae lange aanvalsonderbreking begin volgens Hamas om 10:00 môreoggend Gaza-tyd, wat ooreenstem met Suid-Afrikaanse tyd. Hamas het ingestem om 50 vroue en kinders van die nagenoeg 240 Israeliese gijslaers vry te laat. Israel gaan in ruil hiervoor 150 Palestynse vroue en tieners in Israeliese tronke vrylaat. Israel het beloof dat hy vir elke 10 bykomende gijslaers wat vrygelaat word, aanvalle vir nog 'n dag sal opskort. Volgens die Israeliese minister van Buitelandse Sake, Eli Cohen, verwag Israel die eerste gijslaers môre oorhandig sal word. 'n Verdere 150 Palestynë en 50 Israeliese gijslaers kan moontlik na die 4-dag krygsonderbreking uitgeruil word. Israel gaan ook, luidens die ooreenkoms, honderde vragmotors met hulpvoorraad in Gaza inlaat. Israel ontken egter dat dit die einde van die oorlog beteken. Daar is 'n klomp nonsenspraatjies, asof die skietstilstand en vrylating beteken ons stop die oorlog. Dit maak dit duidelik, ons is in 'n oorlog en ons gaan aanhou veg totdat ons doelwitte bereik. Die doelwitte sluit in die vernietiging van Hamas, die vrylating van al die gijslaers in Hamas-aanhouding en die verwydering van alle bedreigings vir Israel in Gaza. Die Israeliese grond- en lugaanvalle het voortgegaan in die ure nadat die ooreenkoms beklink is. Hulpvoorraad afkomstig van Kuwait, Saudi-Arabië, Indonesië en die Europese Unie het intussen in Egipte aangekom. Die Indiese premier Narendra Modi het G20-leiers versoek om alles moontlik te doen om te verseker dat die Gaza-konflik nie tot 'n weier-oorlog in die Midde-Ooste uitbrei nie. Modi het op 'n virtuele G20-beraad die moord van onskuldige burgers veroordeel en 'n pleidooi om volgehoue en tydige humanitêre hulp aan die streek gelewer. Indië is die voorsitter van die beraad voordat Brasilië volgende maand oorneem. Die Suid-Afrikaanse minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Dr. Naledi Pandor, verteenwoordig Suid-Afrika op die beraad. Die EFF se leierskorps mag nie volgende jaar se staatsrede bywoon nie. Die parlement se magte en voorregte komitee het die partyleier Julius Malema, sy adjunk Floyd Shivambu, die hoofsekretaris Marshall Dlamini en die parlementslede Dr. Aboyi Senindlozi en Sinaum Tambo skuldig bevind aan minagting van die parlement. Dit volg nadat hulle vroeër vanjaar president Cyril Ramaphosa se staatsrede ontwrig het. Familielede van die 3 leerlinge wat Sondag in die Oos-Kaap doodgeskiet is, sukkel om die tieners se dood te verwerk. 4 leerlinge het in 'n buitekamer van 'n huis in Dansane vir die eksamens gestudeer toe 'n verdagte op hulle losbrand. Een van die leerlinge is op die toneel dood, terwyl nog 2 later in die hospitaal dood is. Die 4de slagoffer is in 'n bedenklike toestand. 'n 32-jarige verdagte is intussen in hegtenis geneem. Die motief agter die skietery bly 'n raaisel. Die broers Lukio en Ume Ndambiane se gesinne het hulle hoop op die 2 gevestig om hulle lewensomstandighede te verbeter. Die skieter sal verantwoording moet doen. Hy het niks gesê nie en net geskiet. Ons wil hom nie in die gemeenskap hê nie. Hy verdien nie om vry tussen ons te beweeg nie. Medeleerlinge is ook getraumatiseer. Dit is so moeilik. Ek weet nie wat om te sê nie. Ek weet nie hoe om dit te hanteer nie. Don't know.
just don't know what to do. Just don't know how to cope. Maatskaplike werkers bied beradingsdienste aan die geskokte gemeenskap. Die kragvoorsiener Eskom sê hy is nie trots op sy resultate vir die boekjaar 2022-23 nie. Dit dui op 'n netto verlies na belasting wat tot R24 miljard toegeneem het, vergeleke met R12 miljard in die vorige boekjaar. Die entiteit se topbestuurders, die direksie en die aandeelhouer het die oorsigkomitee oor openbare rekenings oor ondernemings ingelig oor sy jaarresultate en finansiële state. The load shedding, if we just unpacked it, as the chair has indicated, the increase year on year from 65 days to 280 days has had a devastating impact on the economy, and more importantly, the intensity. We can see there 34 occasions of stage 6, 30 occasions of stage 5, and 95 of stage 4. So we need to reduce that intensity going forward to deal with this gap between 4,000 and 6,000 megawatts in terms of capacity from a system perspective. En nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vandag. Die termynmark het die pryse van landbougewasse verlewering in Desember hoofsaaklik gestyg. Wat mielies kos R4.121 per ton, dit is R37 minder. Koring kos R5.910, wat R20 per ton meer is. Die prys van sonneblom is R9.188 of R37 meer. En soja kos R9.495 per ton, dis R142 meer. Die afrigter van Bafana Bafana, Ogobroos, het 'n oproep op CAF en FIFA gedoen om strenger standaarde vir speeloppervlakke te handhaaf na sy span se 2-0 nederlaag gister teen Rwanda in Butare. Die sintetiese sokkerveld was onder water na 'n ewige donderstorm en het geen dreineringsstelsel gehad nie. Rwanda met 4 punte gee die pas aan in groep C van die kwalifikasiewedstryde vir die 2026 Wêreldbeker toernooi. Bafana is in die tweede plek. Met die gunsteling in groep C, Nigerië, wat ook gestruikel het sokkerondersteuners verwag dat Bafana munt daaruit sou slaan. Die Rwandese het hulle eerste tuisdoel in meer as 2 jaar aangeteken. This is not what the doctor ordered. You lose with 11 and you win with 11. So again, we were not ready for the game. The first 20 minutes, we lost duels. We didn't have an answer on the kick and rush from Rwanda. Broos was boos oor die veld. It's unbelievable that a qualifier for World Cup, that it's played on such a pitch. It's impossible. But okay, it is what it is, and I think that CAF and FIFA has to be stricter. Boonop moes Bafana 3 ure na Butare reis. I think it's not normal when you arrive in the country that you still have to travel 3 hours with bus before you are on your final destination. Bafana se volgende kwalifiserende wedstryd is 'n wegwedstryd teen Nigerië in Junie volgende jaar. Die Lions rugbyspan wil vir hulle tuiskare weer op die wenpad kom wanneer hulle Zebre Saterdag in Johannesburg in 'n Verenigde Rugby Kampioenskapswedstryd pak. Die groep het pas teruggekeer van hulle Europese toer waar hulle 1 sege gebehaal het asook 3 naby nederlae gelei het. En nou mooi aanvaar. Totsiens.
Goeienaand, hartlik welkom by die weer. Vir vandag sien ons daar's 'n 30 tot 60% kans vir reën in die noordoostelike dele van die land, andersins mooi weer in die res van die land. Môre word reën steeds verwag in die sentrale gedeeltes van die land, miskolle langs die Weskus, andersins bewolk in die res van die land. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie in dele van Limpopo en Mpumalanga. Dan is daar ook 'n waarskuwing vir sterk wind wat verwag word langs die Wes en dan die Suidkus. Vir môre is daar ook waarskuwings uitgereik steeds vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Noordwes, dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat. Dan is daar 'n brandgevaar waarskuwing wat verwag word in dele van die Noord-Kaap, die Wes-Kaap, dele van die Oos-Kaap, Limpopo en dan in dele van KwaZulu-Natal. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature in Gauteng. Enkele buie en donderbuie, Bronkhorstspruit 1734 en dan sien ons ook Carletonville het 'n maksimum van 34. In Limpopo, Polokwane 2233, ons sien Phalaborwa bereik 'n maksimum van 41. In Mpumalanga, reën word verwag in gedeeltes van die provinsie, Ermelo 1633 en dan Lydenburg 1730. In KwaZulu-Natal, enkele buie en donderbuie, Ladysmith 2139 en dan Potchefstroom 1930. In die Oos-Kaap, bewolk en sonnig, Graaff-Reinet 1334 en dan Mthatha 1629. In die Wes-Kaap, sonnig en bewolk in die provinsie, Worcester 'n maksimum van 32 en dan Riversdal 1529. In die Noord-Kaap, Kroeman 'n maksimum van 38, sonnig in die westelike dele van die provinsie met Sutherland wat dan 'n maksimum van 29 bereik. In die Vrystaat, verspreide buie en donderbuie, Bloemfontein 2037 en Frankfurt bereik 'n maksimum van 34. Ten slotte Noordwes, verspreide buie en donderbuie met Vryburg wat dan 'n maksimum van 38 bereik. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.